En vanaand gaan ons crispy hoendervelletjies in die airfryer maak. En ons het die hoendervelletjies oopgesprei en ons gooi nou pink Himalayan sout oor. Natuurlik growwe pink Himalayan sout wat ons fyn gemaak het. En daar is die hoendervelletjies nou mooi uitgesprei. So ons gaan hom 15 minute laat gaan op 180 grade en dan draai ons die hoendervelletjies om en weer 15 minute. En nou draai ons dit om. En 15 minute. En daar is hulle nou 30 minute in die airfryer gewees. En hier is hy, lekker krakerige hoendervelle in die airfryer. Ons die olie wat afgekom het, of die hoendervet dan nou, wat mens weer by hoendereier kan sit, byvoorbeeld roereier vir ontbyt. Maar hierdie het baie lekker uitgekom.